Johannes 17 vers 23. Ek in hulle en U in my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat U my gestuur het en hulle liefgehad het, net soos U my liefgehad het. En dat die wêreld kan weet dat U my gestuur het. Hier is nie 'n onderskeid tussen mense nie, maar eerder 'n onderskeid tussen wêreldse sisteme en mense. God bly lief vir die hele mensdom onveranderd, maar haat sonde. Maar dis die wie se harte onverdeeld op Vader God in Christus Jesus gerig is, wat met oorgawe Vader se liefde beleef en daarin deelagtig verander word van gedaante in die gestalte van Jesus Christus in. Jesus bid en bely dat Vader hom liefhet. Tog is Jesus gefokus en gehoorsaam aan sy Vader se wil tot die dood van die kruis, weens Vader se liefde tot die hele mensdom. Ons ervaar Vader se liefde op sy beste in die opoffering en aflegging van self, sodat ander in die wêreld die gestuurde een as die gesalfde en sy salwing kan beleef in ons.